Ach, weet je jong, die omstandigheden maken het moeilijk. Ons mag ons nou nie meer vriendjes speel onder mekaar in die WP nie, as gevolg van die droogte, maar ons kan nie klaar nie, voorbereiding gaan Matai, maar die getalle is op die veld. Ek dink ons sit met omtrent 80 na 100 spelers wat elke week opdag wat wil graag speel. Dis ideaal, maar ons kyk net vorentoe. Weet jy, ons het goed begin, op dreef begin, op tyd begin, en soos ek sê, ons nou 2 weke nie gespeel as gevolg van hierdie aan en af krisis, maar dis nie verskoning nie, ons gaan nou ons groep, ons is nog nie by volle eerste span op hierdie huidige oomblik nie. Ons gee jong manne kans, geleentheid, posisies probeer skuif vir diepte vir die jaar, want dis hoe jy goed gaan doen in die liga, om 30 spelers te hê wat allemaal ewe goed is. Ja, weet jy, ek krijg van verlede jaar af en ek moet sê, een ding is verseker, soos jy kan sien is, as ons wegspeel is die hele gemeenskap daar, soos thuis speel is die hele dorp daar, en ek dink die ouwens begin vir mekaar speel en die gemeenskap staan achter ons. Weet jy, ek dink die manne is honger vir rugby. Ek as het kan, is het hemelse vader vir ons gaan sien met 3 en dalk vroeger begin ons, al wat ek weet, Frans, soek is reg vir een bang. Ek dink allemaal het ons onderskat is underdogs. Ons het baie ons geshok verlede jaar. Soos jy kan sien, is ons hou die bal aan die gang. Is nog nie 100% daar nie, maar ons werk na een mikpunt toe. 2018, be warned guys, Frans, soek is on the way. Soos hulle sal sê, hou hom daar.